Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ek is Anet Botha en hier volg die weertoestande oor Suid-Afrika en ons buurlande vir die volgende paar dae en ek vat dit al die pad tot Vrydag. So daar's lekker baie wat aangaan in die weer. So kom ons begin om te kyk na die druk in die hoër vlakke van die atmosfeer. En ons het tans nog 'n geslote laag, afsnitlaag wat gly oor die suidweskus. Hy is heelwat swakker as die laagdrukstelsel so 2 weke gelede wat die vloede veroorsaak het. En dan in die laer vlakke van die atmosfeer het ons hierdie hoogdrukstelsel wat 'n aanlandige vloei veroorsaak. Hy gaan wolke inbring en 'n ligte reënbui hier en daar. Die noordoostewind wat versprei oor die kus en dan teen Vrydag het ons 'n koue front wat gly oor die suidweskus. Nou waar gaan die reën val? Wel, Dinsdag aand en oornag tot Woensdag het ons nou daai afsnylaag wat nog donderbuie gaan veroorsaak hier in die Noord-Kaap, dele van die Karoo. Donderstorms en reënbuie ook moontlik oor dele van die Klein Karoo en hier en daar oor die Suidkus, met daai hoogdrukstelsel wat heelwat wolke inbring vir die Ooskus en die kus van KwaZulu-Natal. Meeste van die reën gaan vanaf die kus val, maar hier en daar kan 'n ligte reënbui val, asook oor dele van KwaZulu-Natal. En dan daai hoogdrukstelsel gaan ook heelwat midvlakwolke inbring vir die noordooste, wat sal seker maak vir 'n mooi sonsondergang. So asseblief deel graag julle foto's. Dan Donderdag verswak daai afsnylaag in 'n boligtrog, maar ons verwag steeds 'n band donderbuie wat gaan strek hier oor ons buurlande, oor dele van die Noord-Kaap en die Karoo. En ons het dan hierdie laagdrukstelsel wat ook 'n front gaan vorm en dit is nou reeds hy wat 'n Vrydag gaan gly oor die suidweste. Maar hy is nogal swakkerig, gaan meestal wolke en mis inbring die oggend met ligte reënbuie wat net hier en daar kan val. En daai trog sal ook nou meer donderstorms en reënbuie ooswaarts veroorsaak oor die grensgebiede van Noordwes, die Noord-Kaap, Vrystaat en die res van die Oos-Kaap. Met steeds daai hoogdrukstelsel wat nog cumuluswolke gaan vorm in die noordooste en ek sal nie verbaas wees as 'n ligte reënbui hier en daar val oor dele van Noordwes en die Hoëveld asook die Bosveld nie. Ons kan sien daai oostewind gaan fris waai Dinsdag aand en oornag tot Woensdagoggend hier al langs die suidkus tussen Gqeberha en George, en dan teen die middag gaan 'n noordewind optel voor die donderstorms hier oor die westelike binneland met 'n aanlandige vloei vir die kus van KwaZulu-Natal. Soos daai hoogdrukstelsel rig, gaan daai noordooste winde hier versprei al langs die kus van die Oos-Kaap en gaan fris waai in Oos-London, en nou ook 'n sterk noordewind wat fris gaan waai teen tye voor die storm weer oor die westelike binneland. Bietjie winderig daar in die Bosveld, en saam met daai koue frontjie gaan aanlandige wes tot suidwestewind versprei al langs die suidweskus en die suidkus deur die loop van Vrydag, en ook 'n noordoostewind wat gaan fris waai al langs die kus van KwaZulu-Natal nou. Nou dit gaan 'n koue begin aan jou Woensdagoggend wees, maar ons verwag geen ryp in die voorspelling nie, met die koudste plekke hier in dele van die Karoo, die Vrystaat en die Hoëveld van Mpumalanga met minimumtemperature net so rondom 15 grade. Dit is steeds koelerig Woensdagmiddag hier in die blou skakering, dele van die Karoo, die Vrystaat asook die Hoëveld, met temperature wat maar gaan sukkel om 20 bereik en net so rondom 20 oor die res van Suid-Afrika, wat tipies herfsweer is. Donderdagoggend is dit weer koud oor die binneland met net 5 in Sutherland asook in Bethlehem. Verwag geen ryp nie met heelwat mis wat gaan lê hier oor die westelike gebiede asook die Hoëveld van Mpumalanga. So ry asseblief maar net versigtig in die mistige weer. En dan teen Donderdagmiddag kan ons weer sien temperature is so rondom 20 oor die sentrale gebiede, steeds koelerig in die blou skakering en 'n middel 20s vir die kus van KwaZulu-Natal en die Laagveld. Vrydagoggend heelwat mis hier oor die Weskus, Kaapstad en dit sluit in die Suidkus saam met daai frontjie wat ligte reënbuie gaan inbring. 9 die oggend in Johannesburg, later net 'n maksimum van 19 grade met heelwat wolke wat gaan lê daar oor die sentrale en die noordooste van Suid-Afrika. Donderbuie vir die binneland en hier en daar 'n ligte reënbui moontlik daar in oor die Hoëveld. Dan is af van my af, geniet die res van julle week.